Baie welkom bij volgende eredienst. En ik wil net zeker maken jullie allemaal eens wakker volgen. Ik ga net voor de laatste keer om net zo'n klein beetje draaien. Geliefdes, voordat ons eredienst begint, kom ons denken aan een paar mensen wat door een regtig moeilijke tijd gaan. Ons denk vooral volgend aan Tannie Meisie Botha, wat regtig baie ernstig siek in die hospitaal was die afgelopen week. Ons denk ook aan oom François Strydom, aan oom Johnny Klaasens, Tannie Marie Hall, Bonnie Becker, Daniën Kombrink, Sunny van der Merwe en dan ook Henny Venter. Ons denk aan julle en kom ons sluit die oë en dan bid ons vir hierdie mense. Heer Jesus, dank u vir die voorreg wat ons het om vanoggend hier saam te kan wees in u teenwoordigheid. Heere, dank u dat ons saam kan bid, Heere, as een eenheid, ja, as u lichaam. Heere, hier wil ons vir u vra om by ons te wees en ook om ons te ondersteun en ons kracht te gee. Maar Heere, daarom wil ons ook vooral bid vir die wat regtig deur 'n baie moeilike tyd gaan. Hierdie mense, Heere, wie ons nou genoem het, gaan het meer baie moeilik en Heere, dit is nie makkelijk nie. Ons wil vir u vra om hulle te ondersteun, Heere, dat u elke oomblik by hulle sal wees en Heere, hulle bron van kracht sal wees. Want Heere, sonder u sal ons het nie maak nie. Maar Heere, met u kan ons enige iets vermag. So Heere, ons stel ons vertroue op u met alles wat ons is. En ons bid het in u allerheilige naam alleen. Amen. Geliefdes, ons lied ter voorbereiding volgend is lied 284. Laat Heer die vrede deur my vloei. Kom ons sing dit saam. Geliefdes,
So sê die Here, geseend is die wie weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, en so deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Goeiemôre gemeente. Ons lofsang is, God het ons met sy seën gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord, deur te sing uit lofsang 1:9. Broers en sisters, Godse wet eis liefde van ons. Hoor hoe ons, hoe som Jesus die wet vir ons in Matteus 22 tot 35 en 40 op. Een van hulle wetgeleerde het hom met die vraag probeer vasttrek. Meneer vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dis die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons ons skuld bely deur gesing van lied 235 vers 1. Broers en sisters, ons het so pas in ons lied, ons sondes voor God bely. Hoor dan Godse genade uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het,
zal jy gered worden. Met die hart geloof ons en ons word vrygespreek. Met die mond belei ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof belei. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ons het belei dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons ewige lewe verwerf het. Laat ons sing van ons heerlike toekomst. Ons sing lied 280 vers 1 en 3. Liefdes, ek wil herinner dat daar is kinderkerk vanoggend, so van graad R tot 4 is allemaal baie welkom om nou te vir die kerk te verlaat, daar na die saalse kant toe. Tannie Annelien, kan ek vir tannie vraag of tannie my klank net so'n bietjie hoor kan stel, asseblief. Gemeente, terwyl ons daar net so sit, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Heere Jesus Christus, dankie vir die voorreg dat ons weer vanoggend uit die woord kan lees. Ja Heere, dat ons die voorreg het om meer van u te kan weet en leer elke dag. Heere, dit is so gou, ja Heere, dit is ook net in 'n oomblik waar ons u vanselfsprekend neem. Waar ons Heere so vinnig dink oor wie u vir ons is, dat ons roekeloos raak met u teenwoordigheid. Heere, ons as gemeente is opreg volgend hier saam, om weer, Heere, met erns na u te luister. Om, Heere, met 'n opregte hart hier te kom en te hoop en te glo dat hier, Heere, sal ons die woord vind, sal ons die stem kan hoor. So Heere, volgend wil ons vir u vra om dit te laat geskied. Heere, ons wil vir u vra om hier
die dienaar te lei, dat u hier so die stem sal laat hoor. Dat het volgende nie die prediker is, het praat nie, nee Heere, maar dat u stem teenwoordig sal wees. Want Heere, ons besef, ja Heere, ons besef al hoe goed, dat geseend is die wie weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Ja Heere, ons weet wat het is om afhankelijk te wees. Want ons is diep afhankelijk van u. Heere, ons kan nie leef sonder om u die eer daarvoor te gee nie. Heere, ons asemhaal beteken absoluut niks sonder u teenwoordigheid nie. Heere, elke tree wat ons gee, kan ons of laat verdwaal, of iewers heen lei. Maar Heere, ons sal verseker verdwaal, wanneer ons dit sonder u probeer aanpak. Heere, u beteken vir ons baie. Ons gee u eer en lof vir alles wat u vir ons is. Help ons, Heere, om vanoggend weer opnuut te besef wat de waarde u in ons levens dra. Dat ons nie u naam goedkoop sal maak nie. Alhoewel dit so makkelijk kan wees. Help ons, Heere, om u te waardeer. Lei ons, Heere, op een pad waar ons uiteindelijk u opnuut sal ontdek, sodat ons, Heere, u ware en regte plek in ons levens kan gee. Want u verdien dit. U verdien dit bovenal. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Geliefdes, ons skriflesing volgend kom uit Johannes 14. Daarvan vers 1 tot en met vers 14. Dit lees dan soos volg. Julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As het nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê dat ek gaan om vir julle 'n plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle 'n plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal ek julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is, en julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen u gaan nie, hoe kan ons dan die weg daarheen ken? Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En Jesus sê vir hom, ek is al so lank by julle en ken jy my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie, maar dit kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is en die Vader in my. Of anders, glo op grond van die werke self. Dit verseker ek julle. Wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen. En hy sal nog groter dinge doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. Tot sover dan ons skriflesing vanoggend, geliefdes,
Een mens lewe nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Geliefdes, volgens die preek kom met een groot waarschuwing. Het kom met een groot gevaarstuk. En volgens die boodskap mag dat baie van julle ongemakkelijk maak. Maar volgens die boodskap is sekerlik een van die belangrijkste boodskappe wat ons hier in 21ste eeuw kan hoor en behoort te hoor. Die boodskap vanoggend vra vir ons een baie duidelike en een baie eenvoudige vraag, maar nie een vraag wat ons baie maklik kan antwoord nie. Die vraag is, hoe lyk jou Jesus? Hoe lyk jou Jesus? Baie van julle wat noukeurig die nuus volg, sou dalk hierdie week iets baie skokkend gesien het, iets baie ontstellend gesien het. Hierdie week het ons uit Israel in 'n kunsgalery 'n baie skokkende beeldhouwerk gesien. Indien jy dit nog nie gesien het nie, gaan ek die kans waag om het vanoggend vir jy te wys. Maar voordat ons dit wys, wil ek jy waarsku dat het is ontstellend en het mag dalk vir u nie goed lyk nie. Dit is die beeld wat hierdie week aan die wêreld beskikbaar gemaak is. Dit is Ronald McDonald van die McDonald's franchise wat aan die kruis hang. En wanneer mens dit sien, kan mens dadelik ontsteld wees en mens kan sê, dit is afskuwelik, hoe kan enige kunstenaar so iets oprig? En regtens het baie mense petities begin opteken en selfs vir McDonald's begin boykot en sê, hierdie is onaanvaarbaar. En so is dit reg. Hierdie is onaanvaarbaar. Hierdie is totaal en al onaanvaarbaar. Maar geliefdes, toe ek die eerste keer hierdie beeld sien, het het my regtig laat twee keer kyk. Het het my laat dink, en ek het tot die besef gekom, dat dalk deel hierdie beeld, 'n baie eerlike, of kom ek sê eerder, 'n seermaak eerlike waarheid met ons. Want sien geliefdes, ons word geconfronteer deur hierdie beeld. Hierdie beeld konfronteer ons in die 21ste eeuw, omdat ons eintlik baie goedkoop met ons geloof omgaan. Nou daar is twee dinge waarmee hierdie beeld ons konfronteer en vanoggend wil ek spesifiek daaroor praat. Aan die eerste kant wil ek die vraag vra, is hierdie beeld nie juist wat ons maak met ons God nie? Wat is ons God in hierdie lewe? Wat maak ons die God in ons lewens? Hier in die 21ste eeuw is dit so maklik en so eenvoudig om allerhande dinge na te streef. Dit is so maklik om te sê dat ek wy my hele lewe toe of aan 'n beroep, aan 'n produk of aan 'n item of aan 'n persoon. Ons in ons verbruikerskultuur het so gewoond geraak daaraan, dat dinge, produkte, besighede en mense het die sentrale plek van ons lewens begin inneem. En vanoggend konfronteer hierdie baie skrikwekkende beeld ons met die vraag, wie is op die reddingskruis? Want sien, baie van ons in ons lewens gaan daarop uit en sê, as ek maar net daar die John Deere gehad het, dan sal ek gered wees. Dan sal my hele lewe heel wees. As ek maar net in hierdie gebied en hierdie huis gehad het, dan sal ek heel wees. Dan sal alles in my lewe in die plek val. Dan sal alles reg wees.
as ek maar net in hierdie verhouding was, as ek maar net al hierdie besittings gehad het, hierdie kar, hierdie televisie, maak nie saak wat jy nou sou opnoem nie, al hierdie produkte, en ons hang dit aan 'n reddingskruis en ons sê, hierdie is my redder. Hierdie is my redder, as ek maar net dit gehad het, dan sou ek heel wees. Maar vanoggend konfronteer hierdie beeld ons eintlik so skrikwekkend, dat ons kan nie anders as om te sien hoe lagwekkend dit is nie. Hoe lagwekkend dit is om te dink dat produkte en mense en dinge ons kan red. En vanoggend, ja vanoggend behoort ons seer maak eerlik mekaar in die oë te kyk en te herken, dat geen produk of mens, geen eiendom, geen huis, niks kan maak dat jy gered word nie. Nee, hierdie dinge kan ons nie red nie. Nee, ons het 'n redder, en vanoggend vra die vraag, hoe lyk daar die redder vir jou? Maar hierdie volgende bring my by die tweede punt, ja, by die tweede saak wat hierdie ons mee konfronteer. En dit is die vraag of ons nie juis dit met Jesus Christus doen nie. Of ons nie Jesus Christus Ronald McDonald maak nie. Ons sien geliefdes, die bewys daarvan lê in die manier hoe ons bid. Waarvoor bid ons in ons lewens? Bid ons net wanneer ons Jesus nodig het? Het Jesus vir ons 'n spreekwoordelike takeaway God geword? Dat ons op ons knieë val net wanneer dinge begin swaar gaan? Is ons daardie tipe mense wat sê, Here, my Here, gee vir my daardie televisie? Volgend wil ek baie duidelik wees. Ons kan met enige saak na ons Here Jesus Christus toe gaan. Ons kan vir hom enige iets vra, al hoe kleinlik dit mag wees, daaroor stry ek nie. Maar ek wil hê dat ons vanoggend net weer eens moet besef watter waarde en watter plek ons Here Jesus inneem. Dat hy is nie net 'n masjien wat ons gebruik om ons eie sin te kry nie. Dat ons kan nie met Jesus omgaan soos hierdie beeld voorstel. Ons kan nie, nee geliefdes, ons kan nie 'n takeaway Jesus Christus hê nie. Ons kan hom nie net gebruik wanneer ons hom nodig het nie. Nee, die vraag is, luister ons ooit soms na sy roepstem? Want ons wil hom so gou gebruik, ja, ons wil so gou van hom dinge vra, maar is ons lewens beskikbaar vir hom om te gebruik? Nou, hierdie beeld mag baie skokkend wees, maar het deel eindelijk een baie, baie antieke beeld met ons, dit deel antieke waarheid, wat in die 20ste eeuw Diedrich Bonhoeffer, die bekende theoloog, baie, baie goed verstaan het. Diedrich Bonhoeffer het 'n Latijnse term gebruik, 'n Latijnse term met 'n antieke afkomst, en die term mag dalk vir u nou baie vreemd klink, maar ek gaan poog om dit vir u te verduidelik. En dit is die Deus ex machina. Nou die van julle wat Latijn ken, of dit dalk op skool gehad het, sal weet, dat dit beteken, dat dit is God vanuit die masjien. Toe Diedrich Bonhoeffer hierdie stelling gemaak het, het hy dieselfde ding agtergekom in die Tweede Wêreldoorlog. Want sien, in die Tweede Wêreldoorlog het ons te doen gehad met Duitsers, wat baie bewus was van Jesus Christus en hom ook aanbid het. Maar hulle het hom gebruik. Hulle het hom gebruik tot hulle eie gewin,
om hulle eie sake te bevorder. Maar nooit Jesus ernstig opgeneem nie. Nooit die levende wese van ons God eerlijk en ernstig opgeneem nie. En daarom maak Dietrich Bonhoeffer hierdie uitspraak. En hierdie uitspraak het sy herkoms, sy oorsprong in antieke Griekeland. Want toe hulle in theaterstukke, ja daarie mag, daai groot en fantastische theaterstukke wat hulle aangebied het, waar al die mense so prachtige tonele aangetoon het, was daar altyd 'n probleem in die toneel gewees. Maar die Grieke het gedink hulle is verskriklik slim, want toe elke keer as daar 'n probleem in die tekst is, het hulle die deus ex machina gebruik. Hulle het een of ander God tot die voorskyn gebring, om hierdie probleem maar net op te los. Nooit erns gemaakt met die probleem van die saakie. Nee, hulle het gesê, nee, gee dit vir 'n God. Gee dit vir 'n God. En dan is al die probleme opgelos. Al die sake net daar en dan afgelos. God as 'n objek, as 'n machine. God as Ronald McDonald. En geliefdes, vanoggend moet ons mekaar vra, hoe lyk ons Here Jesus? Is hy iets wat ons gebruik? Of is hy 'n levende, heilige, almagtige wese? 'N ware realiteit in jou lewe. Ons sit met 'n probleem vanoggend, geliefdes. En die enigste manier hoe ons hierdie probleem vanoggend kan oplos, is om natuurlik na die woord van God te gaan kyk. In Johannes 14 word ons gekonfronteer met Jesus Christus wat self hier praat en hy erken aan sy disippels, moenie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my, want in die huis van my Vader is daar baie woonplek. En hy maak in hulle bekend dat hy nie meer onder hulle gaan woon nie. Maar hier sit hulle met 'n probleem, want hulle is bang, en ek dink nie ons besef altyd waarvoor hulle bang is in hierdie teks nie. Want geliefdes, waarvoor die mense en die disippels bang is in hierdie teks, is dat hulle sal terugkeer na hierdie Ronald McDonald God toe. Want vir eeuwe heen, voor Jesus' tyd, was God daar die God, daar ver in die wolke, hierdie regter God, wat niemand kan ken en verstaan nie. Hy is allerminst nie 'n realiteit gewees vir die Israeliete nie. Hulle was bang dat hulle sou terugkeer na so 'n God. Want vir die eerste keer in geskiedenis, het hulle 'n nabye God gehad. 'N God met wie hulle kon praat en ken en hoor en sien. En nou sê Jesus, gaan hy weg. Maar daarom herken Jesus so mooi en so duidelik, as julle my sien, dan sien julle die Vader. As julle my ken, dan ken julle die Vader. En vir baie van ons is dit natuurlik om te speel met God, want God voel so ver weg. Maar vanoggend wil ek vir julle 'n genadige en hoopvolle boodskap bring. En vir julle sê dat ons God is nie ver nie, nee, hy is eintlik baie naby. Dat ons God is 'n realiteit en 'n lewende wese, en dat hy is hier teenwoordig by ons. Maar daardie begenadigde en hoopvolle boodskap kom allermins met 'n groot waarskuwing. As hy teenwoordig is, dan kan ons nie met hom speel nie.
dan kan ons om nie net gebruik soos ons om wil gebruik nie. Nee, hy behoort de realiteit in ons levens te wees. En hiermee moet u my mooi hoor, hier is ek nie bezig met bang maak praatjies nie, nee, ek is nie bezig om te sê, kyk, die Here hou jou dop nie. Nee, dit is nie wat ek hier sê nie. Nee, waarmee ons volgend bezig is, is om te sê, dat ons moet weer ontnigter word, en besef dat ons God is levend, en besef dat ons kan een verhouding hê met hierdie God, dat hierdie God kan een realiteit in my leven wees, dat ek kan tyd spandeer met hierdie God, dat wanneer ek om juist die nodigste het, dat ek nie naar die hemel toe moet uitroep nie, maar dat ek hem weet, hy is in die binnenste kamer van my hart, om te weet dat hierdie levende God gee om, dat hy het een hart waarmee hy jou lief het, dat hy ons wegbeweeg van een eenvoudige God, wat net daar is om gebruik te word, maar dat ons vir die eerste keer weer een God kan nader, ja, een God soos Jesus Christus, wat een realiteit in ons levens is. Elkeen van ons staan soos die twee misdadigers van Jesus Christus aan die kruis. Almal van ons het een deel van hierdie twee misdadigers binnen ons. Baie van ons is soos die misdadiger wat sê, red ons en jouself. Hierdie hoopvolle maar toch bespottende uitroep, wys van iemand wat God net wil gebruik om homself te red. En daarin deel ons allemaal. En daarin is elkeen van ons en ja, selfs ek skuldig daaraan om God te gebruik wanneer ons hom net nodig het. Maar in elkeen van ons lê ook die ander kant van Jesus' kruis. Ja, ook die ander misdadiger wat sê, Here Jesus Christus, dink aan my. Daar die roepstem wat sê, Here, ek neem u wil ernstig op. Ek besef dat ek nie net u kan gebruik nie, nee, u is 'n realiteit en u wil is vir my belangrik. Maar dink net aan my. Onthou my, wanneer u in die paradys is. En vanoggend kan u soos die pendulum swaai, die besluit neem, aan watter kant staan u vanoggend? Waar is u vanoggend? Daardie vraag wat ons in die begin van vanoggend se prediking gehoor het, hoe lyk jou Jesus, vra ek weer. Maar daardie vraag kan ek nie vir u antwoord nie, nee, net u self kan dit doen. Net u self kan daardie besluit neem, net u self kan sê, ek kies om of God te gebruik tot my eie gewin, of ek kies, ja, ek kies om hoopvolle toekoms saam met God te bou. Ek kies om 'n God te ken wat 'n realiteit is in my lewe. Ek kies om 'n God te leer ken wat daar is vir my. Dat in my donkerste dieptes vra ek nie waar is my God nie, maar sê ek, Here, ondersteun my. Wil ons nie God gebruik nie, nee, wil ek sê, Here, laat u wil geskied. Ons Here Jesus in hierdie teksvers vanoggend deel met ons dat hy is die weg en die waarheid en die lewe. En wanneer ek hierdie vraag vir myself vra, hoe lyk my Jesus, is dit die enigste antwoord waarop ek kan kom. Hy is die weg
niet een makkelijke pad nie, maar hij is die weg. Hierdie pad wat niet baie mense loop nie, met baie kronkelpaaie en baie struikelblokke in die pad. Ja, hij is die nieuwe weg op pad naar een leven waar die moeite waard is. Ja, ons Here Jesus is die waarheid. Ja, daar is seer maak eerlijke waarheid waarvan ons vanoggend praat. Hij is daar die waarheid wat soms sny en soms, ja, soms ons confronteer. Maar ons Here Jesus is die leven. Hij is die leven. Hij maakt dat ons vir die eerste keer een ware leven kan hebben. Een leven wat niet net bezorg is met dingen en producten nie. Met bezighede en mensen nie. Maar een leven wat bezorg is voor ander rondom mij. Met die selfloose liefde wat die Here Jesus vir ons kom leid. Hij kan ons een leven geven waar die moeite waard is om te leven, want ons kan vrede in hom vind. Daarom is die uitdaging volgend baie eenvoudig. Gaan staan volgend, wanneer jy uitgaan by spieël en vraag jezelf daar die vraag af. Hoe lyk my Jesus? Wees aan my reddingskruis. En dalk, ja net dalk, as jy besef hoe realiteit Jesus kan wees, sal jy hom vind. Sal jy Jesus Christus ons God vind. En sal jy die weg, die waarheid en die lewe ontdek. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, hierdie week is ons geconfronteer met een baie skokkende beeld. Maar Here, ons wil vir u sê dat ons een keuse maak om nie u op so 'n wyse te sien nie. Dat ons Here een baie duidelijke en doelbewuste keuse maak om u eerlijk en ernstig op te neem. Ja Here, ons weet en ons herken vanoggend hier, u is vir ons een levende en heilige, almachtige God. Een God wat teenwoordig is en nie ver nie. Ja Here, u is hier by ons teenwoordig. Help ons, Here, om meer en meer bewus te word van U, zodat ons, Here, meer en meer bewus kan word van hoe ons met U omgaan. Help ons, Here, om nie net U te gebruik nie, maar Here, help ons om onszelf beskikbaar te stel, zodat U ons kan gebruik. Ja, Here, laat U wil geskied, op aarde net soos in die hemel. Ja, Here, laat U wil geskied hier in ons gemeente in Parys, net soos in die hemel. Want Here, ons wil sal nooit saak maak nie, Here. Want U is die almagtige God. U is die leeu van Juda. Ja Here, U is die redder, die morgenster, U is die een wat ons altijd kom red. Ja Here, U is steeds die God van David. Ja Here, U is die een wat steeds ons reëse verslaan. U is die een almachtige God van Esegiel wat dor en droe bene levend kan maak. U is die God van Daniel, Here, wat mense uit die leeukuil kan uitlaat kom. U Here is God, 'n ware realiteit, en ons Here gee U eer en lof en aanbidding tot in alle ewigheid. En ons doen dit in U ware
en oprechte en eerlijke naam alleen. Amen. Geliefdes, ons sluit vanoggend af met een lijdingstijd lied, maar een lied wat juist hierdie eindste vraag voor ons vraag, hierdie eindste realiteit met ons deel. En ek wil hê, jy moet baie duidelik na die woorde luister vanoggend wanneer jy dit sing. Lied 389, is dit my koning, kyk daar aanskou die mens, is dit sy kroning, wie het dit so gewens? Is dit sy koningshulde, die riet, die kleed, die kroon, boet hy so vir ons skulde, word so God seën vertoon. Kom ons sing hierdie lied saam. Liefdes, ontvang dan nou die seën van ons Here Jesus Christus. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Ja, die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede gee.